neem notisie van nood. Almal sê, neem notisie van nood. In Engels gaan het wees, notice the need. Maar ek wil my sê, as ons rondom ons kyk, dan gaan daar nood wees. Ek dink, daar is niemand wat gaan sê, wow, daar is nie een nood daar buiten nie. Daar is soveel goed wat daar buiten gebeur, daar is soveel nood, en daarom is daar soveel mense wat sê, God bestaan nie. Daar is soveel nood, dis waarom baie mense sê, Jesus is nie liefde nie. Jesus is een van een ideologie om te ontsnap uit die realiteit van nood. En hulle sal daar alleen bly gloe, totdat die kerk verstaan om op te staan en wat Jesus wil doen rondom die nood. Hulle sê ons baie keer die nood skree. Maar as ons praat van goeie werke en dooie werke, my moed, my sis, dan sê ek om te weet, wat is jou aandeel? Wat is jou aandeel hier op aarde, wat God van jou verwacht, wat goeie werke is, wat God voorbereid vir jou om daarin te wandel, want in daardie goeie werke gaan een ontzaglike klomp nood ontmoet word. Maar die essentie is om saam met God te wandel, want God het een hart vir jou ons daar buiten. God het een hart vir die nood in die kerk. God het een hart vir die nood wat jy sien in jou familie en jouself. Maar Here, wat wil jy doen rondom hierdie nood? Wat is jy perspektief? Anders gaan ek, of as Christen my, die mooie actieve vorm van dood is ons vrek. My self vrek werk. En ek gaan nie daar die impact sien wat ek rarig wil sien nie. En baie keer is die dissatisfaksie. Oeh, as my soeies kry. Omdat ek eindelijk nie dit saam met God doen nie. Maar wanneer ek saam met God werk en die goeie werke wat hy vir my voorbereid, op een of andere manier werk dit so dat my broer, my sis, al is daar nog een enorme nood en al het jy nog steeds nie alles gedoen wat jy kan nie, of jy sien nog een klomp goed wat verkeerd gebeur daar buiten, toch het jy een vervulling. Toch het jy een vervulling. En die vervulling is omdat jy doen saam met God wat hy jou geroep het om te doen. Vraag jou bierman, wat is jou aandeel? Wat is jou aandeel? Ja, ek hoor jylle hoor. Dan sê, jy moet kan sien. Jy moet kan sien, maar my boet, my sê, jy gaan ergens moet kan sien voorbij die feite. Ons het klaar daarover gepraat, daar so by F, focus voorbij die feite. Feite gaan jou intimideer, feite skree, feite maak nie sin nie, feite van goed wat daar buiten gebeur, maar is, kan jy nie verklarings voorgee, feite van hoe werk Godse liefde, hoe werk dit as kinders die Here dien en hulle vertrouw God en hulle hart doen voluit vir die Here, voluit vir die Here, voluit vir die Here, en hierdie missiel land op hulle en blaas drie kwart van die gesin weg en langsam is die man wat God vloek die atheïs en sy uitstaan en allemaal is daar. Hoe verklaar ons die feite? Moe nie die feite probeer verklaar nie, maar hardloop in die waarheid. Na die eenvoudigheid van die woord moet te sê, Heer, ek verstaan eindelijk niks. Maar ek hardloop soos een kind, in kinderlijke geloof in die woord, en om vast te hou in die waarheid. Want alleenlik in die en met die en saam met die, maak die lewe sin. Die logika maak glad die sin. The natural man cannot receive the things of God. Die natuurlijke mens neem die dinge van God nie aan, sê die skrif. Is vol sinneloos, iets foolishness. Ek en jy het God nodig. So het ek mooi verstaan, waar pas my intellect in? Waar pas jou redenasies in? Waar pas die gedagtes in? Wat maak dat jy eindelijk jouself kan regverdig om absoluut niks te doen nie? Of waarmee jy jou self drijf om iets te doen, maar weet jy, die vrug is nie waarlik daar nie. Of dat jy iets doen en jy het jou moeg gewerk en doodgewerk en vrek gewerk en jy kyk terug hoeveel ouwens na hulle lewe en sê, wat het ek rarig bereik? Hallo. Wat het ek rarig bereik? Ons kyk hier so, Markus 6, vanaf vers 34. En toe Jesus uitklim, sien hy een groot menigte en hy het vir hulle innig jammer gevoel. Allemaal sê innig jammer. Innig jammer gevoel. He had compassion on them, sê die woord. Hy, my boet, my sis, en ek moet God sy hart hee om innig jammer te voel vir die ou daar buiten.
Daar wat, wat langs die straat staan, ja, ons kan makkelijk sê, nee, hy was seker lui, hy het sy werk verloor omdat hy dit en dat en dat, of die ou, nee, hy gaan die geld net gebruik om te, om, om te sy, of om te dit, en ek kan soveel justifications gee, oor hoekom is iemand arm. Het gaan nie werk nie, want vir menigte, was dit nie noodwendig, dat die persoon lui was. Persoon het om gewerk 20 jaar, 30 jaar, en ewerskielik maak jy myn toe en kon is die werk. Hy is op die tyd van dat dit die nodigste is. En hy was altyd in die kerk, maar hy is nie lus om na kerk toe te gaan, hy is nie eens lus om Here te loof nie, hy wil nie meer bid nie, want hoe werk het, waar werk gebed? God het vir hulle innig jammer gevoel, omdat hulle so skape sonder 'n herder was. En hy het hulle baie dinge begin leer. Die resultaat geword het, kom sê, die simpel vorm, en sê, die plek is verlaat, en is reeds laat, los hom net daar. Ok, wat wil ek sê? Die grootste ding, hy moet my sê, is, die skaap is sonder die herder. Hoe sê die ons altyd, die skaap is stupid, hy het die herder nodig. Dis nie, het jy al een geskaap gesien, hoe hy homself kan verdedig? Een bok kan selfs. Maar is, gaan bykie moeilik, met die skaap. Maar skaap is sonder die herder, is kwetsbaar, is oop vir die leeuw, is oop vir die beer, is oop vir die jakkels. Hulle is kwetsbaar, hulle het 'n herder nodig. En so die eerste ding in jou leven moet jy besef, die eerste noot wat jy notisie van moet neem, is jy het 'n herder nodig. Jy het 'n herder nodig, want as jy verstaan hoe met die herder te stap, my boek, my sis, I will not be in want. Hier is my herder, niks sal my ontbreek nie. Maar as die kerk nie weet hoe sal met die herder te stap nie, sal baie my ontbreek. En dan sal die wereld sien, dit help nie om Jesus te volg nie. Dit is een storiekie, want kyk hoe gaan het met hulle. Maar as die kerk weet, as ek en jy weet hoe om Jesus te volg, niks sal my ontbreek nie. Ek praat hier van prosperity teaching, sê lief, praat hier van soeies. Hoe moet hulle by die nasie by Groenwyvelde kom? Hoe moet hulle by Waterstrat, wat Rebaris is? Hoe moet hulle dier die doodsvallei gaan en niks gebeur met hulle die nasie? Hoe moet hulle een beker oorloop? Hoe moet goedheid en guns hulle volg? My boek moet sê, as dit gebeur met die kerk, as dit gebeur met jou, as dit gebeur met my, ook al gebeur het dan nie soos wat het moet gebeur. Dit hang al van wat jy herder volg. Dit hang net af of ek die herder gaan volg. En die herder gaan discipline breng. En die herder gaan die beentjie breek en omdra as die skaapie daar een kant gaan. Die herder gaan die 99 frustreer, want hy gaan nou aandag om die een te gaan haal. En die 99 ander christene voel frustreerd, maar hulle is veronderstel om die hart van die herder te heen te weet. Het is belangrijk dat hy een ook inkom. Kom, ons maak nog een lijst van 300 goed. Skaap sonder 'n herder, het is van 'n God innig jammer voel vir jou. Hy het 'n kompassie vir jou, en die eerste ding wat hy wil doen is, hy wil vir jou 'n herder wees. Maar om 'n herder te wees, sê hy nie net, ek wil vir julle herder wees, ek gaan vir julle sorg, moet nie waar hy alles gaan regloop. Hy sê maar, hy kompassie het, en hy sien hulle sonder 'n herder, toe begin hy hulle leer. Toe begin hy vir hulle die woord leer. Want die eerste ding wat die skaap moet doen is om hierdie woord te eet. Daie honger skaap, daie skaap het gaan flauwval. Want hy ken nie die woord nie, hy het nie die woord nie. Hy vat nie die inspraak van die herder nie. Maar as jy maar die herder sien, dan moet jy hom volg. Omdat jy ken die stem van die herder. Ongelukkig in die vrede gaan dit oor hoe jy moet aanjaag. Enige iemand het al een kind gehad wat jy moet aanjaag. Sien ken dit ek. Wat dadelijk luister, ne? Eerste keer wat hy praat. Amen. En van die grootste goed is, my skape, hulle is perfect. Rabbis. Sê Jesus, hy sê nie rabbis nie, hy sê, dis nie wat hy gesê. My skape, leef 100% heilig, nee. My skape is altyd opgewonde, nee. My skape het nie seer in hulle harte, nee. My skape ken my stem. Jou hart van God gegeet, is jou gees wederbaar, jou gees is perfect, en wie praat in jou? Heilige Gees
getuig in jou gees, Romeine 8, dat jy kind van God is. Die grootste ding as 'n skaap, jy ken sy stem. So as God die woord oopmaak, gaan jy sy stem herken, want jy ken sy stem. Dis in jou as 'n skaap om sy stem te ken. Hoe sê ons altyd die lammetjies ook? Hulle het nie eens op 'n kursus gegaan, voordat elke meh geweet het wat het meh is sy meh. Een van die grootste miracles. Na 300 skape is, het is in al die skape en 100 of meer mamas wat meh. Op die ouwe kom elke meh, by elke meh uit. Is dit nie een miracle nie? Die klein was ek so geken en gedink, hoe weet jy dit? Ja, nu moet my sis, maar as dit makkeliker is, die beginsel, hoeveel te meer as jy die herder ken en die herder sê, en jy besluit, jy strei nie met die herder, maar het, jy aanvaar wat die herder sê, hy praat die waarheid, dat ek sy stem ken. Kom ons sê, die herder praat die waarheid. Ja, die herder praat die waarheid. Daarom ken ek sy stem. Dit is wat bestel om op te hakel. Is dit nog hier? Jy besluit om dit te glo. Jy besluit om dit te glo. Want as jy dan saam met die herder stap, dan sal jy weet waarom te beweeg. En mense sal jou na jou lewe kyk en sê, dit is so ou lewe dat nie iets kort kom nie. Dit het te doen met vergenoegdheid, my broer, my sis, dit beteken nie, jy het dit en die miljoen rand en die Ferrari en die dat en derde. Nee, die Heer is my herder, niks van my ontbreek, niks van my kort kom, het te doen met, my Heer is my, die Heer is my herder, ek sal vergenoegd wees, onthou, asseblief. Dit het die context, weet julle dit nou neergeskryf, die Heer vir eeuwig onder. As ek hom het, ek aas, want in hom en, hoe sal God nie saam met hom alles vir ons genadiglik skenk nie? Romeine 8, ne? 32. Mag die Heere jou help, mag die Heere my help. My broer, dit kan soveel meer eenvoudig wees. Soveel meer eenvoudig. Maar die volk moet aan die kerk weer kyk en sê, weet jy, hulle hoor iets somewhere. Hulle hoor iets. Soos die getuienis was van Josef. Hy, ja, dit was 'n ou in die tronk. Ja, 2 jaar terug. Hy kan hoor. Koning Darius, koning Nebukadneser, daar is ons een ou, hy kan hoor, by die een wat die actually die ware God is, hy kan hoor, en hy kan verstaan. En Daniel sê, dis nie ek nie, maar dis God almagtig. Kom, wat is die sleep? Hy ken die stem, en verander die situasie van die meest goddeloosste regerings, is elke keer verander, 4 konings, onder Daniel, wat Daniel, die inspraak van God, vir die regering sê, dis hoe dinge moet wees. So met Josef, Farao is onder Josef, hy was sy vader vir Farao. Maar God die kerk opwek, dat ons die herderse stem so ken, dat as ons iets praat, maak dit iets vir mense oop. Nee, maar dit is wonderlik, hy het hulle geleer, en toe hy begin leer, toe is al die voorsiening net daar, toe hy begin leer, toe is hulle voel, toe is hulle nie meer honger, weet jy? Maar hulle was nog steeds honger. Nee, maar dit is nie van die nood. Heere, dit is nou alles en wel, die kerk is nou, die dienst is nou bietjie lang, die mens is nou al wrachtig honger. En die spur in die Kentucky is bietjie ver. So wat moet ons nou doen? En hulle bring onder die aandag van Jesus, dat daar nou een nood is. Kom ons gaan aan. Stuur hulle weg, so dat hulle na die buitenwijk en dorpe rondom kan gaan en die put vir hulle self te koop, want hulle het niks om te eet nie. Hierdie ouwens kan dit doen, man. Hierdie ouwens is verantwoordelik. Jy ken mense wat verantwoordelik is. Jy self, jy is verantwoordelik. Dit is my verantwoordelikheid om te sorg. Man wat sy eie huis nie sorg, is goddeloose. Ja, ek is veronderstel om te glo. Ek kan gaan na die buitenwijke toe en ek kan met geld wat ek het, kan ek gaan kos koop. Jy is in staat om 'n klomp dinge te doen. Maar wat is God se agenda op daardie stadium? Leer God se agenda wanneer jy die nood sien.
Want jy kan so mislei word, jy kan so geïntimideer word, jy kan moedeloos word, jy kan negatief word, as jy sien wat daar buite aangaan, en jy kan eer dit vir daar buite gaan, en al wat jy bring na God is, Here, ons moet nou stop, iets geleer, maar die lering, maar is nou, die tyd is nou voorbij. Die mens is bietjie honger, kan ons gauw net 'n breek vat, wat in die diens is klaar, Jesus, ja, ons moet gaan kos koop, dan moet nie gaan sondig nie, die volk het ook gesien, die disciples het compassie gehad, they took notice of the need, en is reg, en is reg, maar bring dit dan voor God, en dan die grootste ding is, hoor sy stem, hoor wat sê die herder vir die volk, hoor wat sê die herder vir jou, en deur jou vir jou gesin, en deur jou vir die verbloemde, en deur jou vir die school, en deur jou vir jou besigheid, en deur jou vir dit wat in die land aangaan, of in wat die land ook al aangaan. Hoe moet daar voorsiening wees vir Oekraïne? Jy sit voor God, jy sê, Here, hierdie dinge wat daar aangaan. Here, weet het, maar sit dit daar voor hom neer, want jy wil jy moet met jou praat oor hierdie saak. Dis nie asof jy sê, dis nie asof hulle van sê, Here, die mens is honger, en Jesus sê, o, ek het dit nie besef nie. Nee, hy het nog baie honderdmaal meer geweet, die mens is honger, maar om dit voor God te bring, my boet, my sis, is, jy sê, Here, ek wil hierdie ding onder die aandag bring, dat ons hier oor moet praat, ek soek die inspraak oor dit. So as ons nou dan sê, die mens is honger, en dit is ons voorstel, maak die voorstel, sê nie wat jy glo en geloof, wat moet gebeur nie, die Here moet kom in jou seën, want jy gaan nie verder sit by God, om sy stem te hoor. Sit, wyse maagd, sit, wyse bouer, vat die extra oomlik, en jy sê, ek wil by God hoor, as wat jy in die ding ingaan, en is een gemors, en dis nie asof, daar gaan die mense, en hulle gaan die Satan dien. Jy, ons kan so in die natuurlijke leef, jy kan soveel keer die mense wegstuur, so dat God nie een miracle doen. Jy kan soveel uitmis op die wonderwerke van God, op die bonatuurlijke voorsiening van God, praat nie van tricks nie. Jy kan soveel uitmis op soveel goed wat God met jou wil doen, en saam met jou wil doen, deur jou wil doen, en vir jou wil doen, deur dat ek die natuurlijke volg nie, en die gevaar is, die natuurlijke is nie een sonde nie. Die natuurlijke is nie, jy het by die duivel gehoor nie. Maar die natuurlijke, sê jy nie, baie dank, jy nie respect vir God nie, maar ek dink is tyd dat ons hulle nou stuur. Want ons kan ook die nood sien, ons sien hulle het honger, en daarom kom ons nou toe, ons neem notitie van die nood, we notice the need, en ons voel vir die mense wat die kos het nie. Voel julle vir die mense, en na een randje is, my broer, my sis, dit gaan jou verskoning wees, of dit gaan jou geleentheid wees. Gaan bij hom na een kant, ergens maar. Daie een randje, wat morgen, daie ou wat nie meer werk het nie, en hy het al vir jaar nie meer werk nie, en net omdat hom afgedank het, hy het 30 jaar hard gewerk. Maar die kampanie het toegemaak, hulle moes mense sê om te gaan. En hy het daarom jammer gekry van die baas, en dis voorbij. Maar morgen sit hy met een rand, en morgen moet hy voorsien vir sy gesin. Dit is die geleentheid of die verskoning. Kom ons sê, geleentheid of verskoning. You notice the need and you will have an excuse or you will have an opportunity. Bottom line. As jy die twee woorde net onthou in dit wat ons vandag gesê. Maar die feit van hierdie is een geleentheid of verskoning. As God sê, dis een geldige verskoning, daarom mag ons dit nie doen nie. Is het recht. Maar jy moet weet wat sê die Heere oor die rand. Misschien sê die Heere, saai dit vir die een, want die Heere weet, staan in goeie grond. En iets gaan gebeur. Nie vir die triek van voortiening. Saai maar die man. Misschien sê die Heere, jy moet na iemand toe gaan. En sê, ankel, ek het een rand, maar ek hoort een rand. As ek vir jou rand gee, sê jy vir my twee rand gee. Misschien werk het. Ek weet nie wat jy moet doen nie. Ek weet nie of mens iets met daaraan kan koop nie. Maar, joh, welke helft van die toffie. Maar, twee van julle koop elke toffie saam vir R2 en die Pink Wilson toffies het ons altyd soveel gekost. Ja.
Ik betrof die samen en vraag voor iemand dan je liever R5 koop. Ik weet niet. We gaan en doen iets beperkt. Daar kom je voor wie wat nou in die hemel zit en hij was een half miljoen sterk met zoveel goed dat gebeurd. Maar hij heeft verkeerde gestaan. Hij begin, hij wil koop en verkoop, hij wil iets doen. Tijd van jullie kennis door. En hij die 100 keys gevaat, maar die 100 keys, hij heeft nog geproduceerd. Net 8 eiers, maar jij kan die 8 eiers verkoop niet. Je moet die design verkoop. So toe gaan hy na, en hy gaan koop 4 eiers. En hy sit dit in die bak, dat dit 'n dosyn is. En toe gaan verkoop hy die dosyn. Wat 'n pathetic thing vir iemand wat by 1,5 miljoen sterk was. Hy het met dit begin. En ek weet nie hoeveel honderde duisende eiers en honderds hardloop nou deur die land nie. Nie die honder nie, die eier. Maar dat is een ouwe wat besluit het. That's that. En hy sê, het gaan naag my en gaan sien soveel honderde getuienisse van ouwens wat groot gegaan het. Selfs ouwens in die wereld, want weet jy, die woord begin sy werk, al is dit nou een knol waar dit nou baie keer toepas. Die Heere gaan nie sy woord verander, daar die beginsel nou nie meer werk. Jy het een geleentheid of jy het een verskoning. Het die gemeente die verskoning. Want wat gebeur? Stuur hulle weg. Dit is een logische ding. In jou gemoed, my broek, my sis, is daar strategie. Maar ek sê nou vir jou, daar is strategie. Maar het is hierdie strategie. Wat jy vir Jesus sê. Wat tyd jy in gebed? Want ek dink dis wat ons moet doen. Dankie Here dat jy asseblief kom en ons sê. Nee, ek dink dis wat ons moet doen in geloof. Jesus, ek vat het in geloof. Ek dink dis wat ons moet doen. Here, wat sê u oor hierdie strategie? Dis die verskil tussen 'n dwaase maag en 'n wyse maag. Die dwaase bouer en 'n wyse bouer. Veral vir die tyd waarin ons ingaan. Waar logika al hoe meer onlogies hier gaan wees. Elke onlogika, elke geklikheid gaan gemanifesteer word en gaan geëer word deur die nasies. So dat misleiding gesag het. As die onlogiese en die geklike nie geëer gaan word nie, gaan misleiding geen gesag nie. Niks maar. Maar hy antwoord en sê, almal sê, maar hy antwoord. Dan moet so'n sinnetjie oor jou lewe wees, my broer, my sis, dit moet ek deel wees van jou lewenstyl. Jou lewenstyl moet wees in gebed dat jy kan uitkom en sê, ek het dit vir die Here gesê, ek het dit vir die Here gesê, maar hy het geantwoord en gesê, as jy nie verlore gaan. Maar hy antwoord en sê, gee julle aan hulle iets om te eet, doen iets wat julle nie kan doen nie. En hulle sê vir hom, moet ons gaan en vir 200 pennings brood koop en aan hulle gee om te eet. Dit is ons nie logisch nie. Next one. En hy sê vir hulle, hoeveel brood het julle? Hy het geweet hoeveel. Gaan kyk, en toe hulle dit te wete kom het, sê hulle, 5 en 2 visies, en hulle het, hy het hulle beveel om allemaal klompies, op die groen gras te laat sit, en hulle het gaan sit in groepen van 150. 100, en ander groepen van 50. Een keer was het 5000 enig, een keer was het 7000, maar was net die manne wat getel is, hoor. So die 5000 is het eigenlijk al oor die 10000 geweest. Maar in elk geval, my broer en my sis, ongelukkig, want die nood is er nie. Wanneer jy notitie neem van die nood, gaan God baie keer, as jy rarig bereid is om te volg, rarig bereid is om oor te gee aan hom, gaan hy vir jou om logische strategie gee. En as jou strategie altyd logisch is, weet het jy hoor nie die Heere nie. So rol is in. Jy hoor nie die Heere, maar jy sit nie met hom oor dit. Want God gaan jou uitdaag. Want hy wil die focus wees, hy wil die een wees wat hy doen. Hy wil hê mense moet om eer deur jou lewe, deur jou strategie, gaan jou prakties, deur jou goeie werke, die jy wys, dat God is die Heer. Laat jou luksus kyk voor die mense, deur jou goeie werke, so dat hulle jou God verheerlik. Nie hulle God nie, jou God. So hulle dien nog hulle God, maar hulle gaan jou God verheerlik, as jou lig soos kyk hier jou goeie werk op een sekere manier kyk. Ons is nog hier. Is nie, hy het nie gesê, allemaal wat heilig is, kom sit een kant, allemaal wat my woord aanvaard het, kom sit die links, vir julle sal ek voorsien, want julle die koninkryk gesoek en nou sal die brood en die visies volg.
God se genade is vir my heel. Ek moet my sis, en as daar mense is wat bereid is om te doen wat God sê, as daar disciples bereid is om te doen wat God sê, as die kerk bereid is om te doen wat God sê, Here wat jy sê, maak nie sin, maak nie sin. Here, ek kan ons nie weer gauw daarop praat, ek weet nie of jy ons hoor het nie, want ek doe die Here oor reg, altyd, maar ek weet nie of jy ons hoor het. Ons het reg gesê, as ons verkeerd het gesê, Here vergewe ons, maar wat ons eindelijk bedoel het is, net 5 broodjes en 2 visjes en 1000 mense. Ek weet nie of ons verkeerd gecommunikeer het. Prachtige nederige. Maar kom ons vergeet van God wat werk in die nasie. God wat bonatuurlijk voorsien. Daar van ons het eindelijk. God wat bonatuurlijk voorsien vir soveel. Wat in die week flauw in die klas wat nie kan concentreer nie. Want die kinders het nie kos nie. En dis hoeveel van die kosprogramma in die skole begin het. Want dit is een wijs. Dit is een gemors, maar dit is een wijs van die tyd in die skole. Want soveel van die ouders sê dat. Maar hulle kan nie focus nie, want daar is het kos. En as ons hierdie goed hoor, hoeveel van ons het al nou in hierdie tyd, of in jou lewe, net gerei na besluit, ek gaan hierdie nou saai, ek gaan hierdie doen. Of Here, hoeveel moet ek gee vanuit die feit dat ek notitie neem van daar se noodarbeide van die duisende, die honderde duisende, die miljoene mense in die wereld, waar hulle ook al is. Alles is dat ek net moet bid dat ek die boer natuurlijk sal voorsien. Wat ek nie daar, en dit is deel van jou eendrang, dit is wat jy boop jou eendrang sit, sit om ergens, en as jy bid, sit om jou bybel, sit om ergens op een rakje, sit om ergens, dus daar ander beeldkie waar daar ergens is, sit om voor jou foto's, dus dankie Here, dat jy gaan vir my kinders, my kleinkinders voorsien, maar hulle gaan weet, hoe om my eendrang nie een verskoning te maak nie, hulle gaan weet hoe my eendrang te geleentheid van God te maak. Wat een plek voor jou kids en jou grandkids, as jy legacy soek vir jou kids, as jy erflating wil los, dan is dit die type van gebed wat jy gebid. Wat my kinders, my kleinkinders gaan weet, inderdaad is die geleentheid nie een verskoning. Asseblief, ek vraag mooi asseblief, gee julle vir hulle. Hy het nie gesê, moet nie worry, ek, die Seun van God, gaan onderneem, ek sal vir julle sorg, ek het een strategie gehoor, vertrou my net, dit gaan gebeur. Dit is wat ons as normale mense wil hoor, as ek na God gaan, wil ek daar bemoediging hoor, en ek sit by die Here, want ek voel discouraged, ek voel dat hoedeloos, ek voel negatief, en ek wil hoor, wat ek wil hoor is dat ek nie meer discouraged sal wees. God verduidelik nie vir hulle wat hy gaan doen nie. My broer, my sê, God gaan asprits nie vir jou verduidelik nie. En dat jy nog steeds nie die oplossing sien nie. Jy verstaan nog steeds nie wat die Here wil doen nie. En asprits gaan hy seker maak jy verstaan nie. En dan gaan hy vir jou sê, doen dit. Doen dit wat jy nie verstaan nie. Daar is die notice dat nie. Of die nood gaan op jou skreeuw, jy op die einde van die dag gemoedloos wees, en jy gaan op die hemel toe gaan, en jy gaan besef, ek het nie nooit gesien, maar ek kon eindelijk niks mee doen nie. Hoekom nie? Want ek het nie gehoor, wat die Heilige Gees sê, wat ek daaromtrent moet doen nie, wat is my aandeel? God se stem, teenoor die stem wat skreeu oor die nood daar buiten. Want daar is die stem van misleiding wat gaan skree, as die stem het gaan skree, sê, jy gaan nie voorsiening hee, as jy nie onder die sekere beheer is, sê, wat jy ook al wil doen. As jy nie onder die sekere beheer is, en doen wat ons sê, nie, sal jy nie voorsiening hee. En ergens, in daai, is daar net een type van een logika wat gaan sin maak, en dit is dat jy die kerk, ergens gaan ooral 5 broodjes, 2 visjes, 1000 voet. Ergens gaan die miracles net daar loop. Dit gaan nie loop. Die Bijbel sê, allemaal moet maar net submit. En nou, en as hulle dit doen, nie allemaal dood. So, dan moet die hele kerk doodgemaak word, oral, wat vir die Here staan, en die rest niet submit aan 666. Die Bijbel sê nie. Die Bijbel sê nie, wat gaan gebeur met die rest. Jy kan nie koop nie, jy kan nie verkoop nie. As jy nie merk het nie. Nou sê die Bijbel nie, maar moet nie worry. Ek sal vir julle boon natuurlijk so versorg, ek sal vir julle so versorg, julle moet mooi word, dan sal julle sien, daar om die hoekie, hier, daar, daar, ek sal vir die plek gegeven, as julle aankom, sal daar net die voorsiening weer, julle hoef nie bevreesd te wees. Die hele Bijbel, sê, dat is goed. Al wat hy sê is,
met duisende voorbeelde, waar die nood daar was, en die nood geskree het, en die Heilige Gees gesê, daar het die Here gesê, en daar het die Here gesê, om goed te doen, wat vir jou onmoontlik is om te doen. As jy deel is van die eindtyd kerk, of jou seun en jou dogter, of jou kleinkinders deel is van die eindtyd kerk, as dit in hulle gevestig is, dat die skaap verstaan om die herde te volg, dan weet ons wat volg. Die skaap, goedheid en guns gaan jou soek, goedheid en guns gaan jou inhaal, goedheid en guns gaan jou inhaal. Groenwy velde sal jy neerlê, waters waar rus is, sal jy drink. Beker sal oorloop, sal van hand van God sal op jou wees. Amen. Maar het gaan visible wees. Jy gaan moet kies om radikaal, onverskrokke God te gehoorsaam. Ek kan nie gehoorsaam as jy nie bereid is om te luister wat sê hy nie, want hy praat met jou, hy praat met jou, hy praat met jou. Die challenge is om te onderskei wat hy sê. Amen. Is ons hier? Kom iets te sê, yes. Nou gaat ons. Hy neem toe die vyf brode en twee visse, hy kyk op na die hemel en dank. Hoekom? Hy kan dit nie doen. Want hy sê, ek is afhanklik van die Vader. Ek wil net wys vir julle, is die Vader wat julle voorsien. As die aardse Vader sal voorsien, hoeveel te meer die hemelse Vader wat perfect is, hoeveel te meer sal hy vir julle sorg. En Jesus as die demonstrasie van wie die Vader is, dan Vader en vraag die Vader, want hy wil illustreer dat die Vader sal voorsien. Kom maar sê, my Vader sal voorsien. Bloemfontein moet weet dat die Vader sal voorsien. Vir wie? Vir die duisende, wat hoeveel van hulle nog eens die woord van die Here gevat het nie. Vir soveel ons wat glad nie heilig leef nie. Vir soveel ons wat soos een klomp knolle, een klomp goed doen wat nog nie reg is. Maar die Vader sal voorsien as wie? As die kerk opstaan en mense sien dat die kerk staan voor die Here en vra vir die nood wat daar buiten is. En vra vir ons wat dit kos het nie. En vra. As dit nie gebeur nie, dan gaan dit nie gebeur. Wie blok daar die miracle? Die kerk. Lout is dit niet. Neem notitie van die nood en doen dat iets daar drie. Nee. Om te kyk in die hemel gedank, hy breek die broer en geen aan sy disciples om dit aan hulle voor te sit. Ook die twee visse het hy onder allemaal verdeel. En allemaal het geëet en verstaan. Het hy onder allemaal dit verdeel, hy het so gemaakt en toe 5000 is gevoed. Nee. Het is vir jou gegeen. Het is vir jou gegeen. As jy dit nie uitdeel nie, gaan die miracle nie gebeur. Gaan die miracle nie gebeur. Moet hulle vrek van die honger. En dis jou skuld en dis my skuld. Maar as die nood sê, moet nie daar gaan, dis wat die duivel sê. Jy gaan, as jy geluister het, na God toe en vra Heilige Geest, wat is jou aandeel? Doe net jou aandeel. En as dit is om te bid vir die volgende 20 jaar, met die een rand daar voor jou, die foto's van jou kinders. God was al gebruik. Waar hulle staan, en jy staan, tussen God en die miljoene. Tussen God en die miljoene, vir wie God compassie het, wat in nood is, wat honger is, wat mislei is, wat so skape rondhaak, sonder een herder, wat verdwaal is, verdwaalde skape. En God die compassie op hulle, want jy sien nie dit. Want as jy dit sien, sal jy sit by God, en die Heere wat moet ons maak, met al die mense, vir wie jy compassie het, vir wie jy omgee, as jy jou hart, by die Vaders hart. Amen. Dan moet jy net ergens sê, nou hier ergens sê, Heere, ek sal 1/2 vat, as jy 1/2 het, ek groei het 1/2. Voor prioriteit is dat tyd. Net 1/2 vat. As jy soveel kan doen nie, 15 minute vat. En net sit met hier en sê, Heere, praat net oor my aandeel, oor die nood, vir miljoene ter miljoene daar buiten. Vra net dit. En die Heere begin jy met jou praat, en geef jou 3 skriffies om te spreek. En jy spreek die woord wat nie sal leeg terugkeer tot God. Oor hy miljoene in nood. When you start to live not for yourself, you will find a life. When you protect your life, you'll lose it. Wanneer jy jou leven wil red, jy gaan dit verloor, jy die woord van God teen jou.
Maar wanneer jy jou lewe verloor in die naam van die Here, dan sal jy vind. Jy sal geskok wees in wat jy kan vind saam met God. Amen. Hy het onder allemaal vir die Here en allemaal net geëet en verstaardig gekom. Het is klaar, nee? Toen neem die 5 broer en 2 visies, ons het om klaar gehad, ja, het is klaar met die uitskrif. Daar sê, dan is kies. Ok, wat sê ons dan met dit? Daar is die ding wat hy geskryf het. Don't let your factual professional excuses. Don't let your factual professional excuses overrule your faith-based obedience. Ach, nie, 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 skryf nie. Don't let your factual professional excuses overrule your faith-based obedience. Your faith-based obedience. Want ons het soveel verskoning, so kom ons nie oor Jesus mag praat, en hoekom dit, en hoekom dat, en hoekom ons, en die pastoor daar 419 keer gehoor het van, miskien in die ook al, moet jy net vir iemand sê, die Heer is nie veel, of jy is kostbaar, of vir jou kan nie sê, die Heer oor jou gebed, het staan net in geloof. Wie kon dit al doen? Ek wil sê ek nie aansien, nie, want ek wil nie depressief voel. En jy die wet. Ok, prijs die Heer. God is ons is gevaar. Ok. Het is ons nog hier. Ah, mag God ons vry maak in Jesus naam. In Jesus naam. Ok, beveel die skrif. Is daar al die ene? Beveel die rijkes in die teenwoordige wereld om nie hoogmoedig te wees nie en ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rijkdom nie, waarop die levende God het ons alles rijklik verleen om te geniet. Ja, die Heere wil hy ons met alles geniet. Die Heere wil hy ons met soveel geniet. Hy wil voorsien vir soveel om, dat ons het geniet. Hallo, julle is nog hier? Daar gaat ons. Dat hulle goed moet doen en rijk wees in goeie werke, vrygewig mededeelsam. Man, vraag ons toe, daar is maar min wat die vrymoedigheid gaan neem. Nee, dat is nie min, dat jy nou na die rijk is, gaan hulle beveel. Hey, jy moet nie vir jouself doen, jy beter goeie werke doen, jy beter geld gee. Ha! Ek nie wat die oog om dit waag nie. God sê, as jy herder is, moet jy seker maak, die skaap is beskerm tegen een wolf wat baie gevaarlik is. En die wolf is die wortel van alle ewels. Geldgierigheid. En is nie iemand wat sê, oh, ek wil nog heen nie. Come on man, dit is pathetic nie. Dat ons so sit nie. Maar, daar is altyd die verskoning hoekom iets nie kan gebeur nie. Of, eendag as ek dit het, dan sal ek. Enig as ek dit het, dan sal ek. En as ek het, wie het al achtergekom, en as jy dan geld het of iets het, dan sal betek hier een vrees, wat van as ek het verloor? Hoe moet ek sekuriteit skep dat ek het nie verloor? En op een of andere manier, ek weet nie, weet julle nie, maar vroeger, toe jy dalk een vijfde van die salaris gekryd is, dat jy nou gekryd, ja, die goed het minder gekos, maar jy weet, toe jou salaris die, een sekere salaris die was, toe jy net uitgekom, toe verdubbel of vervijfdubbel jou salaris en nou kom jy nog steeds net uit. Betuig van ons. Hou, en ek weet nie wat gebeur nie. Die Heere moet vir ons wees. Die Heere moet vir ons wees. Hy moet vir ons wees, my broer, my sis, want rijkdom, wortel van alle ewels, sit die wortel van alle ewels in jou huis, so dat die ewel, een fantastische groot ewelboom word. Wortel, land om, wat kom? Boom, of ene van een onkruid, of ene van een ding. Wat ook al gaan uit die grond uitkom, gaan a blossoming of evil. A blossoming of evil. As ek die wortel toelaat, waar daar een groter focus op die geldsituasie, en ek bid dat die Heere voorsien, maar my focus is op die geld. Dit is waar geldgierigheid inkom. Dit is waar ek focus op die geld, of jy baie het, of jy min het, of jy niks het, of jy baie het. Die gesinde, die oor, die focus selfs in die gebed. Toe, ek moet nie mou. Oefen my liekie, ach maar moet nie mou nie, eet jou kaas in jou palonie of soeies.
Moet nie bang nie, my broer, my sis, ons kan net nou dit sing. Maar laat ons, kan ons asseblief, jylle hoor my lied, wat moet ek nog op my afspring om jylle of jylle om my lied te hoor? Oh man, los die muffigheid die maar in die heren, die negativiteit, en ons nooit nie, ek te ergens op, maar sit so en evalueer as, nee, jylle, ons het net 5 broodjes per visies, jylle, ons het net dit, en jy praat met die heren dat maar, en jy sit dit voor jy, ek het voor jy heren neergeleg, ek gaan nie meer iets doen, ek gaan nie meer my eie kop volgen, ek het dit voor jy heren neergeleg, as jy dit voor jy heren neergeleg, dan jy is nie ongeskik nie, en jy dit voor jy heren loop weg nie, dit is wat jy by aasblik noem. As jy voor jy neergeleg, dan sit jy daar, jy staan daar, en jy hoor dan by jy, wat moet ons met dit doen, en wat wil u met dit doen? En dan loop jy weg met Godse stem. Jy loop weg met dit wat God jou gesê het. Hoe onlogisch of nie, want God gaan jou eindig met sy stem, so dat jy jou moet trust, en jy jou moet vertrouw, want jy geloof, eer jy die Heere, rechtvaardige, ander geloof. Amen, ons gaan, ek dink dat is nog een. Wat jy ook al doen, allemaal sê, wat jy ook al doen? Wat jy ook al doen? Dis nou nie, as jy die ander ou pot, of as jy nou lief, nie. Wat jy ook al doen, doen dit van harte soos vir die Heere en nie vir mense nie. So as jy op een muf manier die ding doen, is dit hoe jy dit vir die Heere doen. Die Heere spreek nie jou gesind dit aan, as jy nou die woord hoor, jy hoor dit asof Jesus dit met jou praat. As jy in die omstandighede kom, dan doen jy, want Jesus is met jou en hy is die baas wat vir jou gesê. As jou baas korrup is, as jou baas vieslik met jou is, as hy lelik met jou is, is dit die duivel of is dit die Heere wat dalk jou wil suiwer, want jy het ongelukkig gebid. Heere, help my om te groei nie. Help my om erg iets te aanbid met die lewenste. Help my Heere, jy het dalk ongelukkig sondag dit bedoel toe jy gesing het, I love you Lord, en take my life, let it be, en help my om een verskil te maak daarbuiten. Weet jy as jy nie bedoel het, dan kan het so wees dat jy so paar naast die ouwens om jou pad bring, so dat jy kan leer hoe om daar te kyk, en jy wil jou vermoor, en jy sê, heel lief, en dien om die oorgave as het vir my. Wow! En God het jou gebed verhoor, toe jy dit bedoel het, toe jy sondag gesing het, toe jy sondag gebed, dat die Heere moet jou verander, daar meer van hom en minder van jou is. Is gevaarlik om een gebed te bedoel. Is jy hier? Heilige sarcasme, ne? Oké, soos van harte nie, vir die Heere nie van mense nie, die laatste een. Hoe was dit die laatste? Jy ken hierdie gedeelte. Dit is my goed, my sis, gaan jy nou of die skaap of die bok is. Of die skaap of die bok is. En jy nou daar by die jongen aankom. Dan sal die rechtvaardig om aan te sê, Heere, wanneer het ons die jongen gesien en gevoed? Of dors, die drinken gegeen? En wanneer het ons die vreemdeling gesien en een herberg gegeen of naak en gekleed? En wanneer het ons die siek gesien of in die gevangenis en na u gekom, en die koning sal antwoord vir hulle sê, voorwaar, ek sê vir julle, vir zover julle dit gedoen het aan een van die geringst van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen, my gedoen. Morgen, gaan staan die Heere langs die op, gaan sê die Heere langs die ander man, en hy wacht vir jou daar. Want hy wil hee, jy moet hom besoek. Hy wil hee, jy moet hom bemoedig. Jy moet vir hom iets gee. Hy gaan sit daar vir jou. Hy is nie saam met jou, loop hy daar voorbij. Soos hy priester voorbij die ouwe alleen, wat gaan roof is nie. Barmhartige, die ouwe gesê, barmhartige Samaritaan. Daar hy het gestop, hy het compassie gehad. Hallo, hy het compassie gehad. Maar hy priester, hy het nie saam met Jesus daar voorbij gestap nie. Jesus het gesit by hy ou. Hallo. Hy was by hy ou wat seer gekry. As priester omgedraai, wat veronderstel is om God te bedien. En hy het daar die man gehelp. Wat gaan hy eendag hoor? Ek het al gesit en jy het my gehelp. Ek het nie kos gehad en jy
iets my kos sê, ja, ek nie herberg gehad, en jy het gereel, dat ek herberg het, ek was siek, ek was, daar was wonde, en jy het verbind, waar Here, daar wil jy agenda gehad het, en toe stop jy, en toe draai jy om, en jy gaan na my, waar ek by daai man gesit, daai gerinste, daai een wat nie eintlik iets veel, lyk of hy iets werd is. Waar gaan jy God mis? Waar wacht op vir jou hierdie week? Hierdie jaar? Misschien sit er op een plek en hy kyk na die mense in Afrika, hy kyk na die mense in Oekraïne, na die mense in Gaza, hy sit daar en hy wacht vir jou om langs hom te kom sit en verder te bid en die woord van God te spreek soos wat hy met jou praat en sit langs hom en hy praat met jou en jy spreek jy gee die utterance to the word of God dat jy spreek oor die situasie en morgen wacht hy vir jou al kwart oor vijf dalk half twee vir 15 minuut, half twee te praat dalk sit hy langs jou het hy op een speciale manier in jou kar geklim langs jou toe jy rijd en jy net muf is en ook nie genoeg oh, wat is ek vandag op die muf? Nee, die sê wel of met die kou in, nee. En daar sit jy in die kar en hy sal jy in die kar en jy ignoreer hom. Hé man, as die persoon wat jy ontzaglik respect voor het, in die kar klim, jy klim in die kar en jy kan nie gloe, hier is daar die man, van daar die ander plek. Kom ons om jou pa het vir jou kom keir, maar jy het hem 3 jaar laatst gesien, en jy klim in die kar en hy het jou verras en hy sit in die kar. Wat gaan jy doen? Jy gaan in toe en om ignoreer. As daar iets groot fout is in jou. Maar miskien morgen wil Heilige Geest jou attent maak, dat Jesus saam in die kar sit, en dat jy en Jesus op pad werk toe. Sekere dinge moet praat, sekere dinge moet proklameer. Oor al ons wat gister aan vrek koud gekry. Is ons nog hier? Ja. Is ons nog hier? Ook maar net. Moses, jy kan dan nie skryf, Moses het die nood gesien, broer my sis, hy het die nood gesien, en toe doen hy die stand red, en toe vertraag dit die verlossing, vir extra 30 jaar. God het sê, oor 400 jaar sal hy uittrek, al hy trek uit oor 430 jaar. Hoekom? Want Moses het die nood gesien, hy het gesien hoe word hulle misselijk behandel, en toe doen hy die stand red, van het eie kracht, nie krag op geweld, want hy my geest, ne? Sagria 4:6, maar uit sy eigen reis, jy kan die dood sien en in jou eie kracht kan jy seker maak dat Godse beloftes van mense vertraag word. Maar hy het die dood gesien, is jy lief, Saul, hy het die dood gesien, hy het gesien, die vijand is baie, maar sy volk, die soldaten raak moedeloos. En Samuel kom nie, en toe op die ouwe breng hy offer vir die duivel. Nee, hy breng een offer vir die Heere. Maar dit is nie wat hy moes gedoen het, hy moes na God geluister het, en nie daarna, hy kon saam, is die wat hy gedoen. Jou koninkrijk is voorbij, jou, jou kinders, jou kleinkinders, God moet establish your kingdom, sê die skrif. Dit is sal, maar dit is van jou weggerik nou. Wat het hy die nood gesien? Hoe God sy volk gaan verloor? En toe hy sien God sy volk gaan verloor, toe bring hy aan God een offer. Wow, my broer, my sê is, as jy die nood sien, you can really mess up your life. And not for you, but for many around you. Jou gesin en wie nog? Peter is in die nood. Waar is die nood wat hy sien? Die Romeine wat ons onderdruk, gaat ons, God gaan ons verlos, hy is van een ander koninkryk, hy gaan ons verlos, verlos van wat, waar is die grootste juk, hierdie klomp Romeine wat so ongeskikt is, wat van die geld van ons vat, wat ons boeie en beveel hoe alles moet wees. Jesus gaan ons verlos, hy sien wie nood, en toe Jesus sê, ek gaan sterf, toe sê, not the sokkie, die liefste getale, toe sê, nie oor my lichaam, maar my looie lichaam. Hy sal sy leven vir God gee, en Jesus sê vir hom, wijk achter my saad, vir hoe jy die nood sien, en waar jy sien, waar ek inpas, om die oplossing vir jou nood, en die nood van die volk van God,
Hoe jy sien ek 'n oplossing vir die volk van die Here kan wees. Hoe jy die oplossing vir die volk van die Here sien, sê ek vir jou, wyk agter my Satan. Ek dink jy vang die erns, né? En wie ek moet nie verder te veel gaan nie. Kom ek. Oh, wat ek eerder skiep, nee, raad, ons moet nou mooi gesien. Sarah sien die nood. Wat is die nood? Daar is beloftes, maar dit gaan nie vervul word. Daar is beloftes wat vir die gaan vervul. Sy sien, ek word ouer en ouer en dag na dag krijg meer bevestiging. Kan nie een kind kry. En dit skree op haar elke dag, en hoe meer het vorder, volgende maand skree dit meer. Het iemand al so'n situasie gewees? En tot op die stadium, wat sy sê, ek leef my leven nie, ek hoef nie in te wees nie. Abraham gaan in en hy slaf in. En my dienstmeis. Ek leef my leven nie, so dat Godse beloftes vervul kan word, vat my slaf in. Klink dit veel oprecht? Ja. Klink dit vir julle mooi gesind het? Ja. Sien sy die nood vir Godse beloftes om vervul te word? Ja. Op die alweer wat is gebore, Ismael, en tot vandag, wat gaan aan met die Jode en Palestijne, tot vandag, Ismael en Isaac. Ek kan soveel goed bring, hierdie wereld, vir duisende jare self, van hier jou eie initiatief, volgens die nood wat jy sien vir Gods beloftes en vervuld te word. Ons het die Here nodig. Dink jy nie so nie? Ons het dan baie. Duidelijk. Ek los die ander vier voorbeelde, want daar is een nood hier om op dat ons klaar maak. Goed. Martha, ek eindig met Martha. Ons ken Martha en Maria. Wat sien Martha? Martha sien die nood. Iemand moet kos maak, hallo. Ons word wakker. Iemand moet kos maak. Wie gaan kos maak? Jy het al gesien, en dan sy ouders wat so help by twee kampe, en dan verdwijn hulle heel te doen. En dan het so twee kerkkampe gehelp, en dan sê hulle, kon. Jy het al gesê, dit is nou genoeg. Nooit weer hoef jy te help. Of ergens het iets gebeur, wanneer jy dien, wanneer jy jou leven van mense gee, wanneer jy rechtig omgee, en jy gee van mense, my broek, my sis, die kans van offense, die kans om aanstoot te neem, die kans om een issue te kry, is baie groot. Baie groot. En haar verwijt, sy kry nie een issue met Maria nie. Toen sy die kom huis uitkom, en daar sit Maria nog steeds. Haar issue is nie met Maria nie, haar issue is met Jesus. Sy kom en sy sê, Jesus, gee u nie om. Dat sê nie wat sit nie, en ek moet al die werk doen. Martha, sy die beter deel gekies. Want daar is een nood, wat geskree het in die kombuis, dat kos moet gemaakt word. Maar daar is een nood, wat ek dier my geest, wat weet, jy moest by my kom sê, een nood dat jy, hallo, kom ons volgens hier, een nood dat jy die woord ontvang. Daar is een nood met die honger in jou hart vir my woord. Daar is een nood of jy om my hart te leer ken. En waar jy moes gewees het, was by my voete. By Jesus' voete. Daar moet kos gemaakt word op jou rechte tyd. En ek kom huis. Maar jy beter by die voete van Jesus sit. En daar nie sit met frustratie van wat nou nie. Verstasie vanuit my rekening, ek sluit af, een keer, moes ek vir die week gaan bid en vast, en ek sê daar so, en ek begin bid en tale, en na so, ek het die wat nie, half uur bid en tale, toe weet net, het jy al gevoel, jy draai af van die hoofdpad, daar is nie borkie nie, niks, en jy is eentje gerei, en jy weet nie, jy het verkeerd gerei, jy was al daar, net ek, jy het verkeerd gereid. Nou, dit is daar die half uur bid en tale, weet ek nou net, ek sal myself nou op die plek te wees, maar, en ek bly so stil, en die Here sê vir my, hierdie week gaan ek praat,
wat sê die Here vir my? Ek was in hierdie hele hele seisoen, was ek so besig en so goed. Die Here sê eintlik, nou moet ek kans kry om te praat. En toe het ek letterlik moes ek stilsit totdat ek ervaar die Here release my. Ek moes vir 3 ure stilsit. Dit was nog, Nella, gaan sit vir 3 ure stil. En focus op niks, en denk aan niks, en probeer net focus op God vir 3 ure. Daar had een fantastische ding gebeur, wat nie nou nie gaan getuig nie, maar wat ek sê is, jy beter weet, waarom om te gaan stil te wees en te weet, dat hy is God. Hy is God boor die nood. Hy is die stem boor die nood. Hy is die stem boor jou intimidatie, boor die krisis, boor die misleiding, boor nasies. Wat voel die nasies, sê die skrif? Wat voel die nasies, sê die skrif? Dit is nie deel van haar gevoel nie. Maar eer die God wat jy sê wat jy dien. Dank jy, my Vader, vir wie is wat jy doen. Heer, daar is geen een soos jy nie. Vader, vergewe ons dat die stem van die nood, en die interpretatie van die nood, en die verskonings van die ene rand, van die 5 broodjies en 2 visjes. Ach, Heer, vergewe ons dat ons eindelijk op een disrespectvolle manier, dit voor die neergesit het, maar net die opgestaan het en geloop het, hier as om te sit en te hoor, wat is iets strategie rondom die 5 broodjes en 2 visjes. Ek weet, Heilige Geest, dat in hierdie seisoen met elkeen sal praat oor daar die ene raam. Elkeen sal praat oor daar die goeikies in hulle lewe, wat soos een verskoning, een logische, natuurlijke verskoning kan wees, wat u wil verander in die geleentheid. Help ons om dan al hierdie goeikies in u hande oor te plaas, maar Heere, maar vanuit respek en afhankelijkheid, te bly sit by u, om te hoor, wat sê u rondom dit? Wat is u plan? Ons kies dit vanmorgen, Heer, en ons bid so vir die kerk van Christus, en sê, vergewe die globale kerk, Heer, met dit. Maar Heer, dat ons agende sal wees tussen die plan en die duisende. Die duisende wat honger is, die duisende wat moedeloos is, die duisende wat verdwaalde skape is, Heer, sonder een herder. Help ons deur die gees om daar die tussengangers te wees, tussen die en die duisende, om te voorsien en die wonderwerke deur ons lewens en deur die kerk van Christus te sien. Ons glo dit, ons vertrou daarvoor, ons sê, ons verklaar, ons sal die wonderwerke hoor van die soveel nasies waar daar krisisse en turmoil en oorlog en gerugte van oorlog is. Here, ons glo, ons sal dit sien. We will see the salvation of our God through the church in those nations. Ons dank u daarvoor, Vader, in Jesus' naam, en daarin naam alleen. Amen, amen, amen.